net vir julle 'n bietjie meer vertel van ons Roubik nuwe planter, ons nuwe eenheid. Tans hier agter my kan julle sien is 6200 liter kunsmiskapasiteit. Jy het 'n addisionele 2000 liter tank wat jy kan bysit vir central seeding. Dis natuurlik beter vir die ouens wat met sojas beplant. Die kunsmistank word grondaandrywing aangedryf, maar hy kan ook hidrolies aangedryf word. Dan die eenheid self, voor die eenheid loop 'n snykouter, gekartel snykouter. Ons het natuurlik 'n plat snykouter ook beskikbaar vir die ouens wat meer 'n bietjie turf het. En dan reg agter die snyker loop 'n 16 mm tand waarin jou kunsmisblasing. Ons het die opsie om 'n dubbele kunsmiskouters ook vir jou daar in die plaas van die tand op te sit, wat hom bietjie meer vir jou konvensioneel dan maak. Reg agter die tand het ons 'n cage roller om net vir jou 'n lekker saadbed te maak na jou tand oor is. Enige kleite te breek wat dalk voor jou saadkarretjie kan inkom. Die kern van ons planter is natuurlik ons saad eenheid, ons saadplasingseenheid wat vol precision plating is met 'n 20-20 skerm. Ons het ook tans Delta Force, Delta Downforce op die huidige elke eenheid wat 'n 290 kg afwaartse drukking toepas en 'n 200 kg opwaarts. Hy lees om 200 keer per sekonde, maar hy pas om 5 keer per sekonde aan.